Thank you very much, Honorable Groenewald. Agbare voorsitter, die agbare minister het begin en hy het gesê dat die tyd het aangebreek dat daar baie deeglik besin sal moet word oor die instellings van die staat, die openbare entiteite. Die Vryheidsfront Plus stem saam daarmee. En dit gaan hier spesifiek oor die Suid-Afrikaanse Lugdiens of die SAA, en ek wil die agbare minister gelukwens dat hy ingegryp het op 'n sterk manier in terme van die transaksies wat betref vliegtuie. Maar die agbare adjunkminister het hier gekom en hy started with a turnaround strategy from the department side. Honorable Deputy Minister, I agree. The problem is that the SAA already had 10 turnaround strategies. So I hope at least that the department's turnaround strategy will bear the fruits of good governance and financial management. Maar wat is die probleem met die SAL? Die SAL is tegnies bankrot. En ons sien dit mos nou. Want op die oomblik is daar geen finansiële state wat ingedien word nie. Hoekom nie? Want dit gaan hier so oor 'n 5 miljard rand se subsidie wat hulle vra van die tesourie. En die tesourie sê aan die een kant, maar ons wil eers sekerheid ondernemings van die hele kant af hê voor ons die 5 miljard kan gee. So ons sit hier so met 'n skaakmat situasie en dit gaan daaroor, daar is nie geld in die Suid-Afrikaanse lugdiens nie. Maar die ergste, voorsitter, is die Suid-Afrikaanse lugdiens gaan en hy gaan gee 'n 5 jaar kontrak wat hy gaan sluit met Bafana waar hy hulle borg. Nou dat ek dit dadelik sê, die Vryheidsfront Plus het nie 'n probleem as sportspanne geborg word nie. Ek sou daarom gesê het en gedink het dat as jy 'n span borg, moet die span daarom so nou en dan wen ook. Bafana het so 'n bietjie 'n probleem wat dit betref. En hy teruggesak tot op die 70ste posisie op die wêreldranglys. So is 'n bietjie 'n probleem. Maar afgesien daarvan, dit gaan hier oor die beginsel dat die Suid-Afrikaanse lugdiens, wat tegnies bankrot is, nog gaan en die belastingbetalers se geld gaan gebruik om 'n borgskap te gee aan 'n sportspan. Hy kan dit eenvoudig nie bekostig nie. En agbare minister, die Vryheidsfront Plus, ek het nou al vrae gevra, ons weet nog nie presies wat borg hulle en vir hoeveel en wat die bedrag is nie, maar ek aanvaar u sal vir my die antwoord gee. Maar ek wil vra vir die agbare minister om direk in te gryp by sulke tipe van aangeleenthede. Die ander aspek is dat sedert 1999 het die SAL al reeds meer as 30 miljard rand se subsidies of bailouts gekry. Dit is die werklikheid. Daar is party wat praat van selfs 45 miljard rand. Want dit is mos nou eenvoudig. Dit is mos belastingbetalers geld. En as ek 'n probleem het, dan gaan ek maar net na die tesourie en hulle moet die geld gee. Agbare minister, die Vryheidsfront Plus doen vandag 'n beroep op u. Ons dink die tyd het aangebreek dat die SAL geprivatiseer word. Dat daar opgehou word om die belastingbetalers se geld te gebruik om sogenaamde omkeerstrategieë die mense uit te buil. Want dit het bewys, hulle kan dit nie regkry nie, privatiseer sodat dit nie meer 'n las is vir die belastingbetaler van Suid-Afrika nie. Ek dank u.